Hallo mense, ek hoop dit gaan goed met julle. My broers en susters, baie dankie vir julle ondersteuning op hierdie channel en die van julle wat al gesubscribe het en so aan. Ek is regtig baie dankbaar. Vandag is die eerste dag van Lent en joh, ek wil julle net sê dat die vyand het daarom probeer hoor. Die vyand het probeer. Maar hy gaan nie wen nie. Hy het nog nooit gewen nie en hy gaan nie wen nie. Want soos my ma altyd gesê het, ons dien 'n lewende God. Ja, ek het nou laas week was ek 'n bietjie incapacitated as gevolg van my rug en my skouer en toe na dit toe kry ek toe 'n tipe maaginfeksie. Maar ek is well on the way to recovery, if not fully recovered through the grace of God. Amen. En ek realize maar net, jy weet, met jou wat decide om meer vir die Here te gee, hoe harder try die vyand ook om jou pad te blok, man. Nou vir ons Katolieke, ons het mos nou hierdie tyd, wat is nou noem die lydingstyd, jy weet. En is tyd wat ons een kan sit. En ek weet 'n mens sal sê, ja, maar jy moet heel jaar vir die Here, maar ons mens is mos maar net mens. Jy weet. Soos 'n ander ou gesê het, Robin Sharma het gesê, "If it gets scheduled, it gets done." Nou even in die ou Joodse tyd en in die Here se tyd was daar sekere seisoene vir sekere practices en Lent is dis maar nou die tyd, jy weet, en die kerk sit sekere dinge in plek en daar word soort van ons verwag om iets op te gee wat soort van 'n struikelblok in ons lewe is. Ek is baie heilig om my koffie in die oggende en ek het nogal gedecide ek gaan hierdie Lent koffie opgee. So ja, as enige van julle van my sien met 'n koppie koffie in my hand, as julle my sien daar by Vida of by Seattle, het sal waarskynlik nie koffie wees nie, het sal iets anders wees wat in die koppie is, né? Maar ja, die vyand, hy try hard en veral in hierdie tyd en ons moet maar net aware wees. Enige ding wat gebeur by die werk, by die huis, gesondheid, iemand wat jou afsny op die pad terwyl jy ry, dit is die werk van die vyand. En wees bewus en laat ons bid vir mekaar en daar wees vir mekaar, né? Nee? Broers en susters, ek wens julle 'n geseënde Lent vorentoe en ek hoop ons praat môre. Totsiens.